Dag van die Reenboogforel, episode 14, en dit is die slotepisode van hierdie boek. As die lewe en verhoudings werklik met forelhengel vergelyk kan word, moet Ronda in hierdie stadium besef dat Frans nou 'n nuwe belangstelling in sy lewe het. 'N Vrou wat beslis baie meer gewillig en beskikbaar is as wat sy wat Ronda 'n paar maande gelede was. 'N Vrou wat hom waardig is. 'N Vrou wat verseker die kuns aas hê, wat Frans oor die waters werp, sou vasgryp en vasvat. Ja, en vasgevat het hierdie nuwe reenboogforelletjie inderdaad, sien Ronda toe sy rukkie later by die eetkamer instap en sien dat die vrou stewig aan Frans se arm vashou. Sy het klaar haar domein afgemerk en Frans is in die middel daarvan. Ronda het jou bestelling vir Marie met die hotel se bakkie gebring, verduidelik Martin, toe Frans stom verbaas opkyk, omdat Ronda nou daar in die deur verskyn. Hoor jy pa, jou what see me call it is op die bakkie, die verrassing wat jy vir my gevra het om vir Marie te koop. Ek en jy moet dit gaan aflaai, terwyl Marie in die kombuis besig is. Oe! Die what shall we call it, herhaal Frans uiteindelik met nadruk, sonder om sy oë van Ronda af te neem. Ja, sê die jong man, dit was te groot vir my kar. Ronda het dit met die hotel se bakkie gebring. Nou kom ons gaan haal daardie what shall we call it van die bakkie af, waarvoor wag ons dan? Besluit Frans toe hy oor die ergste skok en verbasing is. Hy maak homself uit die greep los en sit sy seun agterna, terwyl Ronda en die vrou alleen agterbly. Veels geluk met jou kind se verjaarsdag. Het julle lekker gekuier gisteraand? Vra Ronda om die ongemaklike stilte tussen hulle te verbreek. Ja, baie lekker, dankie. Frans is 'n besondere mens. Ek glo jou, antwoord Ronda neutraal, want Marie kom uit die kombuis terug. Ons eet oor 5 minute. Waar is die manne? Hulle het glo 'n what shall we call it van die bakkie gaan aflaai, sê Frans se vriendin. Net toe kom die twee met Marie se groot skildery in en vir die eerste keer van dat Ronda haar ken, is sy uitgelate bly en opgewonde. Waar moet ons dit hang? Vra Frans toe Marie uiteindelik bedaar. In die voorportaal, besluit sy, waar almal dit onmiddellik kan raak sien. Dit is pragtig, 'n meesterstuk. Dankie Frans en liewe hemel, dankie Ronda vir jou moeite om dit hiernatoe te bring. Niemand gesels juis aan die etenstafel nie. Dit is net Frans se metgesel wat vrolik vertel van die vorige aand se funksie. 'N Funksie waar tydens daar ook nie baie geslaap is nie, want die jong klomp het hulle tot 4 uur vanoggend wakker gehou. Dit is hoekom ons 'n bietjie laat uit Pretoria weggekom het. Ons het bietjie later as gewoonlik geslaap, verduidelik sy aan Martin, asof sy vir hom 'n verskoning en verduideliking skuld. Dit is alright, solank jy veilig is, antwoord die jong man en trek sy skouers op. En wat is pa se week se planne vir die week? Een van ons professors is met siek verlof en ek het met die dekaan gereël, hy was ook gisteraand by die partytjie, dat jou pa sy klasse vir hom gaan waarneem, antwoord die vrou namens Frans. Ek dink is tyd dat die man weer sy voet in die deur kry, daardie kant, jy weet. Nee, dit is net vir 2 weke, keer Frans. Ek het ander planne vir die toekoms. Ons sal maar sien, antwoord die vrou en knipoog so, dat hulle ander moet besef dat sy van dinge weet, wat Frans nog sal moet uitvind. Na ete en nadat hulle koffie gedrink het, staan Ronda op. Verskoon my asseblief, ek moet teruggaan. Hendrik hou seker al die pad dop vir sy bakkie. Wag, ek stap saam. Verskoon my 'n oomblik. Frans sit sy stoel agteruit en staan ook op. Terwyl Ronda die bakkie oopsluit, kom staan hy langs haar. Marie het vir my vertel van die misverstand en dat jy oortuig was dat ek as getroude man by jou probeer aanlê. Ek besef nou eers hoekom jy so gehamer het op die feit dat jy nie van affairs hou nie. Jy het gedink ek is een van daardie mamparas. Ek het, so ek skuis dat ek so lelik met jou was.
Hoekom maak die onthulling haar nou skielik tranerig? Sy voel skoon simpel. Wel, jy is vergewe. Ek verstaan nou sommer 'n hele paar dinge ook. Miskien moet ons iets hieruit leer, Bril. En dit is om te vra as ons oor iets twyfel. Wel, hoekom sou ek twyfel, professor Groewe? Ek was heeltemal seker van my saak. Jy en Marie was saam by die skou en haar van is ook Groewe. Boonop het jy nog jou trouring gedra. Ek was oortuig dat jy getroud is en dat jy planne maak om haar agter haar rug te verneek. My trouring. O ja, natuurlik my Marie. Ek het besluit om dit vir 'n jaar te dra na die ongeluk. As eerbewys en uit respek vir my oorlede vrou. Dit het reg gevoel. Dit was verseker reg. Maar die jaar is nie noodwendig die afsnypunt en waarborg dat jy reg is om aan te beweeg in 'n volgende verhouding nie. Jy was daardie dag in die wildtuin regtig baie, baie stikkend. Jy is reg, ja, ek was flenters. En ek waarborg nie dat het nooit weer gaan gebeur nie. Maar as mens iemand anders ontmoet en jy glo dit was 'n bestuuring van bo, vat 'n mens dit op 'n dag tot dag basis en probeer kyk om te sien waarheen dit gaan. Mense hanteer en verwerk probleme saam. Dit verg geduld en wedersydse vergifnis. Ek dink ek verstaan wat jy sê, professor Groewe, sê Ronda. Wel dankie, want ek was ook lelik met jou, Breggie Bril, en ek waarsku altyd my studente om nie kwaad met kwaad te vergeld nie. Dan verloor albei, antwoord hy en kyk skielik op stoepse kant toe. Ronda volg sy blik en sien dat sy nuwe vriendin hulle nou staan en dophou. Ek moet gaan en jou vriendin wag al vir jou. Tot ziens, Frans, sy steek haar hand na hom toe uit en hy skud haar blad plegtig. Tot ziens en sterkte met jou uitstalling, Ronda. Ek sien in die beeld en op julle Facebook bladsy, Kobe reël dit vir die eerste week in Oktober om saam te val met die lapverfweek. Dit is 'n baie mooi foto van jou en die opskrif is nogal gepas. Van lapverfontwerper tot volwaardige kunstenaar. Sy adverteer en het 'n foto van my gebruik, vra Ronda verbaas. Ek weet daar niks van nie. Wel, ek het 2 koerante in die kar. Jy mag een saamneem. Hy stap na die groen cruiser wat daar naby geparkeer staan. Met die terugkom gee hy vra die koerant en 'n kus op die voorkop. Ry veilig, Ronda. Dankie, julle ook, en alles van die beste vorentoe, Frans. En terwyl sy reg oos ry, weet sy dat hy waarskynlik al in die teenoorgestelde rigting wes ry. Soos pole wat vir altyd uitmekaar dryf. Vir kort rukkie was sy bevoorreg om 'n besondere mens te ken. Sy twyfel nie vir 'n oomblik daaraan, dat hy terug sal keer stad toe, om weer sy loopbaan by die universiteit te hervat nie. Fiona's reaksie op die koerantberig is om op te hou om tantimes te betaal. Haar disloyale kunstenaar het daarvoor gesoek, is haar kommentaar toe sy maandag bel. Kobe ontplof toe sy daarvan hoor. Twakman! Haar winkel bestaan uit jou ontwerpe. Nou sal my prokureur moet wys wat daarin hom steek, besluit sy en skakel. Owen, kreer, kry jou dik lyf op die hotel se stoep on the double. Dit word duidelik dat die man wel heel nuttig kan wees as hy nie 'n beer in die hand hou nie. Een van sy kollegas in die regsbedryf stap 'n halfuur later in Gauteng by Taupana in. Hy neem foto's van die winkel se inhoud en voorraad en e-pos dit na Ronda en Kobe toe. Watter van die volgende is Ronda se ontwerpe? Vra Owen. Amper alles, besluit Kobe, nog voordat Ronda mooi kan kyk. Maar dit is waar. Gaaf, dan dagvaar ons maar net vir Fiona vir die volle verkoopprys van elke ontwerp. Of sy dit, anders sal sy dit van die rakke moet afhaal. Antwoord prokureur Owen Kreer en sy skik. Hy word 'n bloedhond op die spoor.
tensy sy kan bewys dat sy daarvoor betaal het, wat sy natuurlik nie het nie. Dit is wat royalties veronderstel is om te doen. Hemel, Ronda, roep Kobe opgewonde uit. Hierna gaan jy skatryk wees en vir jou na reëneer. Uiteindelik kry sy wat haar toekom. Oeh, wraak is eintlik baie soet. Sy en haar prokureur raak weggevoer. Dit is duidelik dat Kobe lankal lus was om hierdie saak in die ope te bring. Maar iewers in Ronda se agterkop het Frans se laaste woorde aan haar vasgesteek. Moenie kwaad vir kwaad vir geld nie, dan verloor albei partye. Buitendien, sy het nie net verloor nie. Sy het haarself respek teruggekry deur iets aan haar eie heil te begin doen. Sy woon op 'n plek waar sy gelukkig is. As sy genoeg geld by te pane verdien het, was sy nog steeds in daardie betonoerwoud wat die stad deesdae vir haar verteenwoordig. 2 weke later sê Ronda vir hulle, nee, terwyl hulle op die hotel se stoep sit. Sy staan op. Ek wil nie meer hiermee voortgaan nie. Hierdie afgelope 2 weke was heeltemal te intens vir my. Laat Fiona daai ontwerpe maar hou. Dit is op haar gewete. Ek kan gelukkig nuus maak vir my en Kobie se besigheid. Hoe kan jy nie wil aangaan nie? Na 2 weke se moeite wat Owen en sy kollega gedoen het, Kobie vlieg ook op. Want ek wil nie meer mense seermaak nie. Verstaan julle dit nie? Wil jy dit regtig los? Jy het my nog nie in aksie gesien nie. Owen sit sy pen neer en sit agteroor in sy stoel. Ons gaan baie geld maak. Ja, ek wil dit regtig los. En van geld gepraat, hoeveel skuld ek vir jou en jou Pretoria kollega, meneer Kreur? Niks. Ek doen dit vir Kobe en die ander ou skuld my buitendien guns. Ek het laas pro bono een van sy kliënte uit die selle in Nelspruit genaal en die ou deurgevat Pretoria toe. Owen roep vir Moses Kroegman nader. Ons wil iets bestel. Wat sal die dames drink? Werk is verby. Kobie gee Ronda 'n lang en vuil kyk voordat sy antwoord. Brandewyn, 'n dubbele een op die rotse. Hierdie vrou dryf my na strek drank en vrot prokureers. Watch it, lady, grinnikie prokureer. Jy skaats op dun ys. Wel, gooi daai ys ook in my drank, want na dese neem ek 'n wilsbesluit om 'n alkoholis te word, antwoord Kobie. Gaaf, en wat drink jy, Ronda? Vra prokureer Owen. Nie nou nie, dankie Owen. Ek het 'n bietjie alleentyd nodig. Geniet julle dag. Ronda waai met die hand en bekom weg te stap. Wag eers, waar gaan jy heen? Roep Kobie uit. Onthou jou broer het gesê jy mag nie weer verdwyn sonder jou selfoon nie. Weg! Ek weet nog nie waar jy nie, maar ek sal het weet sodra ek besluit het en uiteindelik daar aangekom het. Wel, voor jy gaan, jy skuld my ook eers 'n guns. Owen haal geld uit sy sak. Gaan koop asseblief vir my en Kobie 'n kilogram gekerfde biltong daar oor kan die straat. Met graagte, maar daarna waai ek. Solank jy nie vir dae lank wegbly nie. Ek dink ons sielkunde prof kom volgende week saam met ons lappe verf, waarskynlik Kobie. Ek twyfel, as jy my vra as daardie man permanent terug Pretoria toe agter 'n sielkunde dosentjie aan. Daarna stap Ronda oor die straat na die kafee om Owen se biltong te gaan koop. Sy wens, Kobie was reg. Sy verlang, nee, hunker daarna om Frans weer te sien. En sy bid eintlik vir 'n tweede kans vir hulle twee. Wat sal dit wees, mevrou kunstenaar? Vra die man agter die toonbank toe sy instap. Biltong, daardie lekker nat stuk met die vet. Sy wys met haar vinger. Dan is jy seker op pad biltong toe, wiltuin toe as jy biltong koop. Het gehoor van die luiperd wat in 'n mik in 'n marula boom aan 'n rooibok lê en vreet op die biamiti grondpad. Is dit waar jy in jou pad is? Net daar.
Hy druk op 'n kaart wat hy teen die muur in sy winkel aangebring het, voordat hy die biltong van die draaitjie afhaal en dit in die snymasjien druk. Vir my ook, nie te droog nie, maar wragtig nie so royaal met die vet nie. Ek wil nog uit die wildtuin terugkom en leef om die video van die luiperd vir koele aan te stuur. Dit is Frans wat agter 'n rak uitkom, die oomblik waarop die snymasjien stil raak en Ronda weet dat haar hart harder raas as dit. Gaan julle luiperd kyk, vra die ou agter die toonbank en wag dat Ronda betaal. Baie graag as Breggie Briel sal instem om saam met my te ry. Frans se groen oop pleit in Ronda sin. Wie is Breggie Briel? Vra die biltongman en haal die biltong wat Frans vir hom gewys het van die draad af. Die oulikste wegkruipvrou wat net so skaars en raar soos 'n luiperd is. Net so interessant ook en soms net so kwaai. Sy is net iemand as sy dink iemand druk haar in 'n hoek, dan is sy kwaai om iets te doen wat teen haar beginsels is. Herinner Ronda hom. Maar as sy vir iemand omgee, kan sy nogal naals wys en daardie persoon met alles in haar beskerm, net soos daardie luiperdwyfie waarna jy ook verwys het. Dan ken jy die wonderwerkvrou ook. Wel, ek hoop meneer die prof kry sy spikkelkat, sê biltongman vrolik. En toe raas die kerwer weer. Dit gaan van haar afhang. Vorm Frans se mond die woorde en Ronda kan net gefassineerd staar. Sien jy kans om saam met 'n halfstikkende, beter wordende, uitgetrede profie 'n pad te loop, Breggie Briel? Sy roep uit van die masjien raasmos, maar toe skakel biltongman af en haar woorde waai skerp in die lig. Op een voorwaarde moet nooit weer van Breggie Briel praat nie. Hoor ek nou die groen jaloers gogaatjie hier, wonder biltongman en maak die bruin papiersakkies vol. Goed, ons los vir Breggie Briel by die huis, maar dit is opvoedkundig vir 'n kunstenaar wat roofdiere skilder om na luiperds te gaan kyk. Sal ons gaan? Frans haal geld uit om vir sy biltong te betaal. Wil jy my regtig saamneem, vra Ronda, al het jy geen idee wie ek regtig is nie? Dan is dit tyd om agter te kom wie jy is. Frans draai na die man agter die toonbank en vra, sal jy my asseblief aan hierdie aanvallige dame voorstel? Het julle mekaar nog nie tevore ontmoet nie? Die man lyk vreeslik verbaas, maar doen dit toch. Ronda van Heerden ontmoet Frans Groewe. Dankie. En daar voor die winkelman trek Frans haar teen hom vas en in plaas daarvan om haar blad te skud, soos wat mense doen wanneer hulle mekaar vir die eerste keer ontmoet, lig haar ken op en soen haar lank en innig op die mond. Toe haar los, sig hy, aangenaam. Wederzijds, antwoord sy en sit haar arms om sy nek, sodat hy haar weer kan soen. My vrek, steun die ou agter die toonbank, wat het met die aardbol en sy homo sapiens gebeur? Wat precies beteken dit? Dit beteken, as jy die grootte, daar die droomvis, daar die forel, daar die reenboogforel aan die hoek kry, kap jy vas en katrol in, verduidelik Frans. Waar is die ander vissie wat my die naweek voorgespring het? Vra Ronda. Wel, ek het daarnaar verduidelik dat daar reeds 'n ander een aan my hoek is en dat my hart saam met daardie een fort is bos toe. Frans trek sy skouers op. Buitendien, ek wil nie meer in Pretoria se damme gaan swem nie. Hoekom nie, is dit te ver van die forelwaters af? Nee, te ver van my forelvroukie af. Hy kry 'n stout uitdrukking op sy gesig. Ek het 'n vreselike ding gedoen. Ek het jou seuns gisterand gaan uiteet. Hulle hou van die idee. Die idee? Sy lê net klem op die idee. Miskien was ek voorbarig om eers die manne aan die lyn te kry. Maar op ons ouderdom moet ons darm die jeug se goedkeuring ook wegdra. Ek hou daarvan as iemand moeite doen deur aas aan die lyn te sit wanneer dit oor my kinders gaan. Hulle opinie is vir my baie kosbaar,
sê sy. Wel aangesien Martin ook dink dat hierdie vangs nie te vrot sal wees nie, behoort ons die saak van hier af baie ernstig op te neem, praat Frans in haar hare. Onthou, ek los nie weer nie. As ek eers 'n besluit geneem het, sal het wees totdat die dood ons skei. En ek gaan ook nie los of weer gelos word nie, verklaar sy. Maar wat het geword van daardie dag tot dag basis en geduld met mekaar? Wat daai was eintlik bedoel vir die malkoppie Breggiebril, wat so bietjie op moed verloor se vlak was. Ek is seker ons is daarom nou al verby die Kaap sonder hoop stadium, of hoe? Ja, ons is. Wys jy net, daar is altyd hoop. Genugtig, julle twee is totaal deur die windmeel geklap, besluit die man agter die toonbank. As julle klaar luiperd gekyk het, gaan sien asseblief 'n shrink iewers in die stad. Ag, ek gaan sommer saam met my shrink Marlos Park toe, antwoord Ronda en maak haarself uit Frans se arms los. Het jy papier? Dit neem die winkelman 'n paar oomblikke om te besef dat dit vir hom is wat sy papier vra. Hy ruk 'n eksamenblok en pen onder die toonbank uit. Hier, shucks, hopelik sal hy sy mond weer een of ander tyd toemaak. Dit is warm en al is die slaghuis en winkel hoe skoon, daar is tog 'n paar lastige vleie in die omtrek. Ronda skryf haastige nota op die papier. Sal jy asseblief vir een van jou mense vra om dit saam met die biltong vir Kobe en haar prokureur Owen op die hotel se stoep te laat aflewer? Ek sal. Maar waar gaan julle heen? Ek gaan 'n paar goedjies in my sak pak en Frans gaan saam. En waar Frans haar daar later in sy bakkie nog 'n keer in sy arms toevou en soen, voel dit vir haar asof sy uit die diepste modderwater beur na waar die reënboog oor die aarde span. Vir altoe daarna fluister, ek het jou regtig lief, Ronda van Heerden, en ek vir jou prachtige forelman. Reenboog, forelman, help haar tussen die soene deur reg. Uiteindelik los hy haar traag. Hy skakel sy voertuig aan, sit dit in rad en trek het weg. By die hoofpad draai links in die richting van Krokodilbrug van die Wildtuin. Maar toe hy sy bakkie se flikkerlig by Marlos Park se afdraai aanskakel, weet Ronda dat hulle nie by 'n vangs in die Wildtuin gaan uitkom nie. Maar sy gee nie regtig om nie. Die belangrikste vangs het reeds gebeur. Hulle twee het mekaar uiteindelik gevang. Die einde. En dankie dat jy geluister het en dankie dat jy maar die foute oorsien, hoop ek. Sjoe. Want ek lees het mos alles in een sessie deur. So, ons volgende boek morgen. Dankie vir die saamluister.